Ons sê vir mekaar een paar dinge van spreke. En een van die belangrike dinge wat ons die heel eerste keer gesê het, is dat de mens levenslang een student is in die school van spreke. As jy ingeskryf het vir wysheid, hou jy nooit op met leer nie. Daarom gou net weer so 'n paar lyne wat al vasgekap is in ons reis deur spreke, vooral as jy nou die eerste keer by is vanaand. Die eerste baie belangrike ding wat ons vir mekaar sê, wat vir my eintlik een van die groot pilare van wysheid is, wat ek nie ooit vroeër so goed verstaan het nie, is dat wysheid diep in die skepping van God ingebou is. Spreuke 1 tot 9 koppel wysheid aan Godse skepping en nog in Godse wese lê wysheid. Dis twee lewensbelangrike beginsels. Wysheid is van die skepping af deel van die skepping. Wysheid is 'n karaktereienskap van die lewende God. En daarom is wysheid ewig. Hierteenoor gaan ons sien, vooral van volgende keer af, dat dwaasheid aards, tydelik en boosnis, maar Godse wysheid is ewig. Een tweede belangrike ding wat Spreuke sê, wysheid is in die alledaagse lewe te vind. Onthou jy, ons het gesê, Spreuke ken nie eintlik twee soorte wêrelde, die wêreld van die kerk en die wêreld van die nie-kerk. Daar is eintlik net een wêreld. Nou en dan is daar verwysings na die tempel of na priesters, maar baie min. So ons het te make met wysheid in die lewe. Derdens, hoe kry jy wysheid? Verlede keer het ons gesien, al uit die Nuwe Testament, Jakobus 1, jy bid aanhoudend om wysheid. Vervolgens by Spreuke, jy soek wysheid. Lewenslank is jy 'n skatjagter in die skatkamers van die Here. Wysheid is soos 'n sierlike kettingkie om jou nek. Dit is soos edelgesteente. Is. Jy jaag dit en jy dors dit en in die jaag vind jy, in die soek ontvang jy. So wysheid is soek en vind en maak dit neerslag in jou lewe. Soos wat alles 'n neerslag maak. Ons borsel elke dag ons tande, snaakse voorbeeld, want daar's 'n neerslag op ons tande, die kos wat ons eet. Maar vir dieselfde rede, geliefdes, moet ons ook glo, daar's 'n diep neerslag van wysheid, soos wat ek elke dag my gedagtes daarop rig, my lewe draai na God toe, dors na die Here, soek na sy wysheid, is daar 'n diep neerslag in my lewe van God se wysheid. Wat God diep in my lewe inbou. Hy sit my op sy pad. Hy leer my van wysheid. Ons sê vir mekaar, wysheid is geloof, maar wysheid is nie sinoniem met geloof nie. Geloof is die resultaat van God wat my kom soek, my vind, my syne maak en ek reageer in geloof. So in 'n sekere sin is geloof God wat my soek, maar wysheid is my lewenslange soektog op my beurt na God lewenslang. Nou wil ons vanaand so saam met Spreuke 1 tot 9 so bietjie 'n tree of wat verder gee as ek mag. En Spreuke veral van hoofstuk 10 af waarby ons bietjie volgende week sal inloer as die Heer wil. Spreuke se wysheid van hoofstuk 10 af is meer letterlik kort spreuke. Letterlik soos die Engelse woord sê, proverbs. Maar in Spreuke 1 tot 9 het ons meer met onderrig, met verhale, met voorskrifte wat in verhaalvorm en breër is te make. Een van die geleerdes op die boek Spreuke sê, jy moet eers die basies Spreuke 1 tot 9 se algemene voorskrifte baas raak voordat jy die meer tegniese, ietwat meer komplekse kortspreuke van Spreuke 10 tot 22 aandurf. Nou ja, ons het in Spreuke 1 tot 9 'n klompie lewensbelangrike
algemene vormen van onderrig. En ek, as ek so hier na my Bybel kyk, in hierdie 10 hoofstukke, dan wil ek graag saam met jou aansluit by so 'n paar dinge waar teen hoofstuk 1 tot 9 ons waarsku. Want Spreuke doen 2 dinge die heeltyd. Aan die een kant is daar wat ons volgende week baie duidelik gaan sien, 'n lewe van dwaasheid. En gaan ons nog sien, jy is nie sommer net 'n dwaas nie, daar is verskillende soorte dwaasheid. Jy het trappe van dwaasheid en maniere van dwaasheid. Kan nie sommer net sê ouse dwaas nie. Jy is of 'n sot of jy is 'n imbesiel. Dit is eintlik moeilik om al daai Hebreëse woorde te vertaal. Maar in elk geval, wysheid. Wysheid begin met kennis van die voorskrifte van die Here. Die een Hebreëse woord, die belangrike Hebreëse woord vir kennis, kom 70 keer in Spreuke voor. Die woorde van Spreuke 1 vers 7. Wysheid begin met kennis van die Here. Nou, kennis in die Spreukeboek het 'n objektiewe kant. Kennis van, eerstens kennis van God, kennis van sy voorskrifte en kennis van dit wat, kom ons noem dit, die pad van dwaasheid is en hoe om dit te vermy. So objektief, dan die eie maak van hierdie kennis. Kennis oor die Here, die eie maak, maar 'n derde komponent van kennis in Spreuke, die uitleef. So kennis, die wete van wat is reg, wat is verkeerd, die internalisering, die eie maak en die uitdruk daarvan, die uitleef. So objektief, subjektief en uitleef. Dit is hoe kennis is. Nie net kopkennis nie. Want kopkennis help nie genoeg nie. Jakobus verstaan dit. Jakobus, onthou jy, koppel dit in sy brief aan geloof. Jakobus 2 en so aan. Waar hy waarsku dat wat help dit jy bely alleen jou geloof en jy leef nie jou geloof nie. Hy gaan so ver om te sê die duiwels het ook nou maar 'n soort geloof dat God is. Maar dit verander hulle. En daarom sê Jakobus, wat help dit jy sê jy glo, maar jy het nie die werke nie. So, Spreuke wil vir ons lewe wysheid gee. En daarom begin dit altyd eers met die wete van die verkeerde roete en dan hoe lyk die regte roete. Nou, kom ons sluit aan by Spreuke 1. En ek gaan dit nie in te detail doen nie, maar ek wil 'n paar verkeerde paaie wat Spreuke 1 tot 9 aanstip saam met jou deel. Die eerste pad en die eerste soort mens wat jy moet vermy is die goddelose of die sondaar. Spreuke 1 vers 10. As sondaars jou wil verlei, moenie toegee nie. Hulle gaan vir jou sê, kom ons gaan lê iemand voor en vermoor hom. Kom ons vat wat waardevol is, vers 13. En ons deel die byt. Moenie met hulle saamgaan nie. Bly weg van hulle pad. Hulle is uit om kwaad te doen, om moord te pleeg. So, Spreuke ken moordenaars en diewe as goddelose paaie. So, weet ons dit nie in ons dae met die sinnelose plaasmoorde, met die sinnelose geweld, met korrupsie. Ons hoef mekaar nou nie in 'n groef in te praat eers nie, want almal van ons is meer as ingelig, lyk dit vir my daar. Hier kom wysheid. Sien daai pad, bly weg van daai pad, van jongs af. Kyk wat is die uiteinde. Want die een ding wat Spreuke weet, en al die ander wysheidsboeke, dat die einde van die pad van goddeloosheid skrikwekkend is. Nooit en nêrens is daar enige goeie einde vir 'n goddelose, tensy hulle bekeer of tensy hulle wysheid vind. En daarom leer Spreuke begin van jongs af. Spreuke is vir kinders en jong mense bedoel in die eerste plek. Leer hulle van kleins af die vrees van die Here. Nee, dit gaan nie net oor wees soet nie. Ekskuus as ek dit so sê, maar ek het 'n bietjie moraliserend en moralisties groot geword. Al wat ek eintlik maar gehoor het in die kinderkerk
was ek moet soet wees, en die Here hou van soet kinders. Ja, en hy doen, maar hy hoop van stout kinders, want hoe anders sal hy ons red. Maar feit is, gaan nie oor 'n paar moralistiese lesse. Spreuke is geanker in die Skepper God. Dit is een van sy karaktereienskappe. Dit is om te doen wat goed is en deel van 'n goeie lewe voor God is om goddeloosheid te vermy. Tweedens, en daar word nogal 'n hele paar hoofstukke daaraan gewy. Spreuke 5, Spreuke 6, Spreuke 7. Die sondige vrou. Nou Spreuke skrywers piek nie, soos die Engelse sê, op vroue nie. Want wysheid word ook as 'n vrou gepersonifiseer in Spreuke 8 en 9. Vrou wysheid wat namens God en 'n verlengstuk van God se karaktereienskappe is. Maar daar's ook 'n ander vrou, vrou dwaasheid, het ons gesien in Spreuke 9. Maar nou is daar doodgewoon die verleidelike vrou, die wellustige vrou. En in Spreuke 5 lees ons van hierdie vrou. En ons lees veral van mans wat vir die man wat vir hierdie vrou val, en daar word in groot detail hierop uitgebordeer. En nou vertel dit in storievorm 'n ouer pa en 'n ma wat hulle seun onderrig deur 'n voorbeeldvertelling. Spreuke 5 vers 1. Vers 3: die slegte vrou se lippe drup van heuning, haar tong is gladder as olie, maar daarna is alles so bitter soos wilde als. Haar pad, vers 5, is die pad van die dood. Vers 6, sy hou jou weg van die lewe af. Maar word daar nou in detail vertel hoe mans vir haar val, hoe dit hulle liggame affekteer, hoe hulle siek word. Uiteindelik moet diep verwyd sit, as ek maar geluister het, vers 13. Veel ouens wat al in verhoudings was, sal dit sê, het ek maar geluister. Ek het al baie kere gesê, en ek is nie 'n huweliksberader nie, en ek is ook nie 'n gemeenteleraar nie, maar ek onthou in die paar jaar dat ek 'n gemeenteleraar was, en ek ouens gesien het wat in verhoudings val, dat ek gedink, joh, hulle slaan toe, dis amper asof dat die duivel is wat in hulle invaar of iets. En Spreuke 5 praat eintlik met getroude mans. Leer die jong seuns en die jong mense oppas, kyk wat gebeur met mense wat agter verhoudings aanloop. Jy verloor jou vrou as jy so iets doen. Vers 15 van Prediker 5, en dan word die liefde tussen 'n man en 'n vrou so mooi eufemisties beskryf. Hy sê, jy het tog self 'n vrou, jy het tog self 'n put met water. Moet jou fonteine dan die wêreld vol loop, jou strome oral heen vloei? Hulle is tog net joune. Sing die lof van jou eie fontein, verheug jou oor jou eie vrou, so vol liefde, so mooi, soos 'n tapbok, soos 'n ribbok. Geniet volheid van haar liefkosings. Klink amper soos Hooglied. Is amper 2 tot 18 wat ons op hierdie teks moet sit. Kinders moet gaan slaap, maar nie ernstig. Die Bybel duins tog nie weg van die mooiheid van seksualiteit. Ja, Spreuke beskryf die wellustige vrou, maar die opregte vrou van die Here. Die intimiteit van man wees en vrou wees, wat nie rondom seksualiteit draai. Ware intimiteit is die liefde en die respek vir mekaar. Vir mekaar se liggame, vir mekaar se menswees. Brutale seksualiteit, pornografie maak mense objekte, objekte van lus en begeerte. Dit breek God se hart. Wyse mense het die seksualiteit wat God gee, geëerbiedig. Die respek dat ons elkeen se liggaam 'n tempel van die Gees is, dat ons mekaar so moet hanteer. Daarom die eerste groot waarskuwing van dwaasheid teen goddeloosheid, Spreuke 1, Spreuke 5, 6, 7, die wellustige vrou en die skade. Kyk, let op, vermy en bly op God se pad. Eer jou huwelik. Eer die lewensmaat wat die Here vir jou gegee het. Lewe in heilige eerbied, leef heilig
1 Thessalonicense 4. Derde pad wat mens moet vermy. Interessant genoeg, Spreuke 6. Die van borgteken, borgstaan. Spreuke 6. As jy vir iemand borg gestaan het, vers 1. As jy jou verbind het vir 'n ander, verstrik geraak het deur wat jy gesê het en vasgevang is, as jy dan moet jy gaan pleit dat die persoon jou sal vrylaat, want jy is vasgedraai wanneer jy in iemand se wip geval het, wanneer jy borg geteken het, wanneer jy beloftes gemaak het. En hierdie sluit in die antieke wêreld wanneer jy te gauw betrokke geraak het in een of ander besigheidstransaksie. Wanneer jy ook 'n dom besigheidstransaksie gedoen het. Wanneer jy in een of ander piramideskema betrokke geraak het. Soos wat baie mense doen om woekerwins te maak. Die Spreuke skrywer sê, hoe doen jy dit? In die afgelope tyd was daar in Suid-Afrika weer 'n paar piramideskemas. En dan lees jy van pensionarisse wat val hiervoor. Wat al hulle spaargeld verloor. Hoekom? Die Spreuke skrywer sê, wees versigtig, gebruik jou kop. Moenie vir woekerwins gaan nie. As dit te goed klink om waar te wees, dan is dit te goed om waar te wees. Die boewe gaan jou vang. Oppas, wyse mens val nie vir woekerwins en vir oneerlike wins nie. So jy vermy goddeloses en moordenaars. Jy verlei seksuele wellustigheid. Derdens, jy vermy woekerwins. En dan vierdens, jy vermy luiheid. Die Spreuke skrywer is nogal ernstig daaroor. Spreuke 6, gaan kyk na die muur. Typies van die Spreuke se onderrig. Gaan leer 'n bietjie die natuur. Gaan kyk bietjie in God se wêreld. Gaan kyk bietjie na die muur, luihart. Kyk hoe hy werk. En leer by hom. Hy het nie 'n leier nie, nie 'n opsigter nie. Maak sy kosvoorraad reg in die somer. En jy, luiaard, hoe lank gaan jy nog 'n bietjie lê en slaap? Wanneer gaan jy opstaan? Daai bekende woorde, nog 'n bietjie sluimer, nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie hande vou en dan oorval die armoede jou soos 'n rower. Verspreuke is nie alle armoede nie, maar sommige armoede mense se eie skuld. Luiheid. En hy het 'n paar kere later in die boek, het die verskillende Spreuke skrywers, die ander skrywers, het hulle ook praktiese wysheid rondom luiheid. So ek wil sommer gou so 'n paar ander tekste lees. Spreuke 10 vers 4, wat dieselfde min of meer sê, 'n mens wat nie sy hande uit sy mou steek nie, word arm. Met ander woorde, soos my oupa het gesê, rol op jou moue en werk. Dit is vlyt wat ryk maak, harde werk. Spreuke 13 vers 4. Die luiaard se honger word nie gestil nie. Hardwerkende mense het meer as genoeg om te eet. Spreuke 19 vers 24. Tjoe, dis 'n mooi teks. Dis nogal half humoristies bedoel vers 24. My Bybelse bladsy net wil omlaai. As hy 'n luiaard steek sy hand in die skottel, maar hy bring dit nie terug na sy mond nie. Bedoelende, 'n luiaard is so lui, hulle sit so en eet en dan bring hy die kos, val hy in die slaap. Hy kan nie eers die kos so in sy mond kry nie, hy is te lui selfs om te eet. Ek ken nie eintlik baie sulke mense nie. Ek onthou toe ons op universiteit was, het van tyd studente gesê, hulle eet hulle vaak en hulle slaap hulle honger. In elk geval. En dan Spreuke 22 vers 13. Nog so 'n teks. Die lui mens sê, daar's 'n leeu daar buite. Ek gaan doodgemaak word as ek dit waag buite. So, hier is nog 'n pad wat jy moet vermy. Die pad van luiaards. So, wat doen 'n wyse mens? Jy kyk wat doen moordenaars en bedrieërs. Jy kyk wat is hulle uiteinde. En jy bly weg. Jy sy stap hulle. Tweedens, jy kyk na mense wat in verhoudings, buitehuwelikse verhoudings betrokke raak, immorele seks, pornografie. Jy kyk wat dit aan hulle lewens doen. Dit verwoes hulle. Dit steel hulle siel en jy bly weg. Jy kyk na mense wat gou borg teken, sommer net links en regs besigheidstransaksies maak om woekerwins te maak. Jy sien, jy leer, jy doen dit nie.
En dan kyk jy na leiers. Daar is wat heel dag rond sit. Mense wat kan werk en nie wil werk nie. En jy sê vir jouself, ek werk hard. Dit is die ding van Paulus wat my altyd aangryp, vooral in die eerste Thessalonicense brief, van Handelinge hoofstuk 20, hy sê dit baie, hy baie hard gewerk. Hy skryf in Handelinge 20 vers 34, ek het hard gewerk, sodat die armes kan eet. Hy sê vir die Efesiërs, daar in Efesiërs 5, as jy dief is, moet jy ophou steel en hard werk, sodat jy kan eet. Nou ek het in die kerk baie keer al gehoor, die een helfte, ek moet ophou steel, ek moet nie lui wees nie. Maar die andere kant, werk hard. Dis die tweede 50%, werk hard. Harde werk is nie 'n skande nie. Effektief hard werk is wonderlik. Ons is geroep deur die Here om te werk. Dit is deel van mens wees. Nog 'n pad wat die Spreuke skrywer dus met ander woorde vir my. En dan in Spreuke 6 op 'n baie bekende manier, die 6, nee, die 7 dinge wat 'n wyse mens moet vermy. Dit was jou kerk, jou paus Gregorius die 1ste wat dit by 'n kerkvader oorgeneem het, Evagrius, wat gepraat het van die 7 dodelike sondes. En dit was veral die baie beroemde middeleeuwse teoloog Thomas Aquinas wat dit in sy Summa Theologiae gaan uitwerk het. Die 7 groot sondes. Dis nie heeltemal geskoei op Spreuke 6 nie. Maar Spreuke 6 het sekerlik die raamwerk gegee. Kom ons lees vers 16. Die Here haat 6 dinge. Nee, daar is 7 dinge waarvan hy 'n afskeid het. Hier kom hulle nou. Die 6, nee, die 7 dinge. O, dit begin by ons sintuie. O, wat straal van hoogmoed. Arrogantheid, hubris, vol van myself. Daai kyk van, ek kyk af op jou, ek kyk jou uit, ek kyk jou op en af, ek kyk jou kleiner as ek, ek is beter as jy. God kan sulke hoogmoedige oë nie vat nie. 'N Tong, volgende sintuie, of volgende, 'n tong wat lieg, ons sal daarby kom, 'n tong wat onwaarheid praat, hande met bloed bevlek, God haat dit, nie net met die wyse dit vir my nie. Die wyse persoon moet hoor, God haat hoogmoed. God haat leuntaal. God haat bloedvergieting. Vers 18, gedagtes wat met komplotte besig is. Soos Paulus in Efesiërs 4 sê, 'n papkop, Efesiërs 4, 17 en verder, moenie soos die heidene wees nie. Hulle koppe is met boosheid besig. Geen wonder nie dat Paulus in 2 Korinte 10 vers 4 en 5 sê, neem elke gedagte gevange vir Christus. Voete wat net een koers ken, naamlik kwaad. Vers 19, getuie wat lieg en iemand wat risie maak tussen broers. Dit sê Paulus, en as jy 'n stert sien, dis net my kat wat onder my Bybel is. Dit sê Paulus, is die 7 dinge wat 'n wyse persoon moet weet, grief God. Goed, so wat leer ons in Spreuke hoofstuk 1 tot 9, watter paaie moet ons veral vermy? Die goddelose, die seksuele en morele lewe, die woekerwins, borg staan, vinnig ryk word dinge, luiheid en hierdie 6, nee, 7 dinge. Maar tenslotte vanaand, is daar 'n pad of 2 wat Spreuke 1 tot 9 sterk vir ons aanbeveel. En dit is om reg met geld te werk. Spreuke 3 vers 9. Kom ons sluit vir 'n oomblik daarby aan Spreuke 3. Waar die Spreuke skrywer sê in vers 9: vereer die Here met jou offerande, uit alles wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dan vers 10 sal jou skure oorvol wees. In jou parskuipe oorloop van wyn. Goed, so aan die een kant moenie lui wees nie, aan die een kant moenie goddeloos wees en boekerwins maak nie. Maar aan die ander kant, wat moet jy met jou geld doen? 1. Vereer die Here uit dit wat jy het. Gee vir die Here offers.
uit dit wat jy het. Paulus sê vir die Korintiërs later, want Paulus ken die wysheidstradisie so goed, hy het die Ou Testament uit sy kop geken. En Paulus weet, soos hy vir die Korintiërs sê in 2 Korintiërs 8, vers 13 en 14, eer die Here uit dit wat jy het, nie uit wat jy nie het nie. So uit dit wat jy het, moet jy weggee. So sê Paulus. Dan sal jou skure oor vol wees. Nie, jy gee nie om te ontvang nie. Jy word nie deel van Godse ekonomie. Daar is selfde ekonomie wat Paulus in 2 Korintiërs 8 beskrywe. Hy wat saad gee vir die saaier en brood op die tafel sit en vir die broodbakker sorg en vir ons allemaal sorg, hy sal sorg dat daar altyd 'n oes op die lande is, 'n geestelike oes, sodat ons sal gee en nog sal hê om te gee. Dan sal jou skure oorvol wees. So gee vir die Here. Gee ruim. Gee met 'n blymoedige hart, 2 Korintiërs hoofstuk 8. Maar as nog iets heel prakties. Nou kom Paulus so, jy gee vir die Here, dan sê ook, dan sê die Spreuke ook Spreuke 4 vers 27 en 28. Hoe jy dit heel prakties moet doen. As ek net daar by my teks kan kom. Daar sê. Hy sê, as jy dan nou gee, hy sê, as het binnen jou vermoë is om iemand te help, moenie uitstel tot môre nie. Ek lees nou, ek bedoel Spreuke 3 vers 27 en 28. Kom ek lees het sommer. Moenie 'n weldaad weerhou van iemand aan wie dit toekom, terwyl dit in jou mag is om dit te bewys nie. Moenie vir iemand sê, gaan eers terug en kom môre weer, dan help ek jou, as jy nou reeds kan help nie. Praktiese wysheid. En ek moet sê, hierdie een het my skoon gebou. Want ek het maar groot geword, vir al die kerk. En ek skuis en maar, ek moet dit maar sê, dat die kerk maar baie keer suinig is. O ja, ons wil help, maar die kerkraad het die sente geknyp oor. Ons wil daarom net eers 'n kommissie van ondersoek hê voor ons hierdie ouens gee en vir daai ouens. Moet hy eendag vir my gesê, nee, ons wag maar vir 'n reënerige dag voordat ons geld gee. Ons moet maar verantwoordelik wees. Nou, dis hoe jy verantwoordelik met die Here se geld is. Jy gee jou offers vir hom en dan, as jy iemand raakloop wat die Here oor jou pad stuur, dan weerhou jy nie as jy moet help. Jy kan nie almal help nie. Iemand sê nou dag vir my, maar kom ons nie almal help nie, maar jy hoef op nie, jy kan ook nie. Maar as hier iemand op jou radarskerm is, dan moet jy vra, het die Here hierdie persoon gestuur? En dan trek jy nie die verskoning wat baie het, ek gee maar, en dan is dit op jou gebeur. Nee, nee, jy maak seker, hier is 'n verhouding. En dan gee jy, dan sê jy nie, kom eers môre terug, as ek vandag kan help. Want die arme kan nie wag tot môre nie. Mense wat vanavond honger slaap, het nie die luxe om nou maar rustig te wag nie. Hulle pyn en hulle kry swaar. En jy en ek, as ons kan help, en ons weet van iemand, en ons doen dit nie, dan sê, sê die Spreukeboek, het ons nie wysheid nie. En kom ons sluit af vanavond, en dan gaan ons volgende keer daarmee verder, in Spreuke 6 vanaf vers 20, waar die Spreuke skrywer sê, een ding wat jy altyd moet doen, my seun, jy moet vashou wat jou pa vir jou voorskryf en wat jou ma vir jou leer. Jy moet dit nooit in die wind slaan. Dit moet jou altyd bybly. Daarmee moet jy saamlewe. Vers 22, dit sal vir jou leiding gee wat jy bedoel. Dit sal jou beskerm as jy slaap. Dit sal jou lei sodra jy wakker word. Luister na jou ouers. Hier is 'n goeie tip. Nou dink ek aan 'n fliek wat ek een keer gesien het waar die portier die ou se tasse in die hotelkamer ingedraai het en toe gaan staan hy so en die ou sê van wat wil jy? Hy sê 'n tip. En die ou kyk hom so, hy sê listen to your parents. Maar dit is 'n goeie tip. Jy het gedog hy gaan geld kry, maar Spreuke 6 sou gesê het listen to your parents. Luister na jou ouers. Dit sê die 10 gebooie ook. Maar respekteer jou ouers. As jy die voorreg het soos wat ek gehad het om Godvreesende ouers te hê, dank die Here vir hulle.
luister na hulle, kryf jou goeie leermeesters, as jy dalk nie sulke ouers het nie, of sal hy lang al dood is, kryf jou wyse mentors in jou lewe. Dus, ek wil saamvat, vanaand se reis uit die Spreukeboek. Ons sê vir mekaar, Spreuke kom van God af, Spreuke is om by God se karakter in te val, wysheid. Wysheid is om te weet, daar is 'n dwaase, 'n goddelose pad en God se pad. En ons het vanaand 'n paar kenmerke van die pad van goddeloosheid bekyk. Die pad wat gepaard gaan met goddeloosheid, woekerwins, immoraliteit, en hy sewe dodelike sondes. Daarteenoor doodgewone praktiese wysheid om die Here te dien met jou offerandes, om goed te doen, vrygewig te lewe, om wyse mentors vir al ouer mense, vir al jou ouers in jou lewe te hê en oop ore te hê en 'n leerbare hart. En daarmee wil ek afsluit. Spreuke 6 vers 23 sê, wat ek vir jou voorskryf is 'n lamp, my onderrig is 'n lig. Wie hom laat leer, laat regwys, is op die pad na die lewe toe. O, geseend is die mens wat bereid is om te leer, wat leergierig is. Geseend is jy wat vanaand saam gereis het. Mag die Here se wysheid diep neerslag vind in jou lewe. Mag dit 'n residu los van diepte en van lewe. Dankie dat ons saam gereis het. Kom, ek sluit van saaf met gebed. Dankie Here vir Spreuke. Dankie dat ons vanaand saam kon reis. Dankie vir hierdie skatte in die woord. Maak ons lewe vol en ryk hiermee. In Jesus se naam. Amen. Vrede vir jou.